In die nuus vanaand. 2 verdagtes vasgetrek nadat vermeende bendeleier Lifman in George doodgeskiet is 'n dag voor sy hofverskyning in Kaapstad. Dit is steeds 'n naaldbytstryd in die Amerikaanse presidensiële verkiesing waar kandidaate Donald Trump en Kamala Harris 'n laaste poging aangewend het om kiesers oor te haal. En die musiekbedryf rou nadat een van sy grootes, die musiekvervaardiger Quincy Jones, in die ouderdom van 91 sterf. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans op S3. Die saak teen die vermeende bendeleiers, Lifman, Jerome Donkie Boysen en Andre Nodee, is in die Kaapstadse Hooggeregshof uitgestel tot volgende week na die moord op Lifman. Lifman se regsverteenwoordiger, advokaat Estelle Kilian, het sy dood tydens vanoggend se hofverrigtinge bevestig. Lifman is gister by Garden Route winkelsentrum in George doodgeskiet. Lifman sou vandag saam met Boysen, Nodee en verskeie ander in die hof verskyn het op aanklagte van onder meer die moord op die steroïde-smokkelaar Brian Weinstein. Ander aanklagte teen Lifman het met georganiseerde misdaad verband gehou. The state can confirm that the matter of State versus Lifman and others has been postponed to next week. The state will hand over a death certificate and will continue with the prosecution of the remaining accused. The state does not intend to stop or withdraw charges against the remaining accused. The defense has indicated that they may need longer than a week, but will advise the state by Friday. Intussen het die Wes-Kaapse polisie bevestig dat 2 verdagtes gister naby Uniondale gevang is in verband met die moord op Lifman. Die 37 en 53-jarige verdagtes sal na verwagting môre in die George Landdroshof verskyn. Die polisie sê die 2 is 2 ure na die voorval in die Garden Route winkelsentrum vasgetrek en hulle voertuig is ook gekonfiskeer. Die man wat skuldig bevind is aan die moord op die 13-jarige Jerobian van Wyk is in die Wes-Kaapse Hooggeregshof in Vredendal aan die Kaapse Weskus effektief lewenslange tronkstraf opgelê. Die 58-jarige Daniel Smit is verlede week skuldig bevind op al 5 aanklagte teen hom, insluitend poging tot moord en lijkskending. Die hof het bevind dat hy die seun ontvoer, sy nek gebreek en sy liggaam in Februarie 2022 opgesny het, voordat hy daarvan ontslaag geraak het, deur dit in die rioolpype en 'n drom op sy eiendom in Klawer weg te gooi. Ontvoer en wreed vermoor. Daniel Smit se verweer was dat Jerobian vrugte op sy eiendom gesteel het. Oorskot wat 2 dae na sy verdwyning op Smit se eiendom gevind is, wat toe erken het dat dit Jerobian se was. Die DNS het dit bevestig. Die hof het Smit se weergawe verwerp dat sy aksie spruit uit die feit dat hy 20 jaar gelede aan 'n occult behoort het. The murder was horrific. It was executed with shocking brutality and cruelty against a young, defenseless boy. The accused acted with brazen impunity. He did not care who witnessed him chasing the deceased or who witnessed him kidnapping the deceased. He did not care that his daughter was home when he killed the deceased. As stated above, he confidently invited the police to search his premises. Die hof het ook nie versagtende omstandighede gevind om van die minimumvonnis af te wyk nie. Jerobian se ma sê haar lewe is onherroepelik verander. Jerobian was my enigste seentjie gewees. Dis my babatjie, dis my laaste kind gewees. Wat so wreed van my weggevat is. En dit breek my hart tot vandag toe nog. Ek is tevrede met die uitspraak van die hofsaak. Die straf wat hulle hom gegee het, ek dink hy sal nog lewe tot daai tyd toe nie. Jerobian was 'n kind wat baie verspot was. So hy het altyd bene getrek, binne in die huis, buite in die pad. Hoekom moet hy op so 'n brutale wyse moes hulle vir hom vermoor het? Ek dink dit is 'n baie goeie vonnis vir die gemeenskap hier buite. En ek dink dan ook dat hy sal nie uit kan kom voor hy, ek dink iets in die 80 is as hy kan uitkom nie. Die staat is bly dat Smit se pleidooi verwerp is. Die hof sê die rasse en sosio-ekonomiese konteks rondom die kind se dood kan ook nie geïgnoreer word nie. Vanessa Puna, SABC Nuus, Vredendal. Daar is steeds onwettige mynwerkers ondergronds vasgekeer sonder kos of water met die vrees dat ander reeds dood is.
Dit volg na die verskerpte Wala Umgodi operasie deur die Suid-Afrikaanse Polisiediens en die Nasionale Weermag om onwettige mynbedrywighede hok te slaan. Net minder as 600 onwettige mynwerkers het uit skagte in en om Stilfontein en Orkney na die oppervlak gekom nadat roetes versper is wat gebruik word om kos en ander noodsaaklike benodighede aan die sogenaamde Zamazamas te lewer. 'n Onwettige mynwerker wat daarin geslaag het om die polisie te ontdek, sê was sedert Januarie ondergronds. The last 2 months, Hy sê, die laaste 2 maande het ons opgemerk dat ons nie meer voedselvoorraad kry nie en ons is selfs gedwing om tandepasta te eet. Ek kon weer opkom, maar ander wat by my was, het dit nie gemaak nie. Ek sien hulle nie hier nie en glo dat hulle seker almal dood is. Hy beweer baie onwettige mynwerkers is ondergronds dood van hongersnood. Hy sê, toe ek daar vertrek het minstens 42 mense reeds aan hongersnood omgekom. En die uittog deur Margaretskag het baie lewens geëis, want dit is opdrand en afdrand en baie kon dit nie deurmaak nie. Ek pleit by die regering om ons ten minste 6 maande kans te gee om die lyke terug te bring. Ek hoor jy sê daar is sowat 15,000 mense ondergronds. Ek skat ongeveer 800,000 tot 1 miljoen mense ondergronds. Familielede van diegene wat nog ondergronds is, sê hulle vrees die ergste. I think it's about 3 months or 4 months the time he told us that he's going there because we can't communicate. We end up communicating the time he tells us that I'm going and when he comes back. So now we haven't heard anything. If he's no more, can I get his bone so that I can bury him? Die polisie sê egter onwettige mynbedrywighede is 'n misdaad. We are dealing with criminal activity here and those that are committing crimes, they will be dealt with accordingly and then they will be processed according to the law. Because remember, South Africa is a constitutional democracy and we cannot allow lawlessness in our country. Diegene wat in hegtenis geneem is, sal na verwagting môre in die Stilfontein Landdroshof verskyn. By Mooirivier in KwaZulu-Natal is 'n man dood en 3 van sy familielede in 'n kritieke toestand nadat hulle huis deur weerlig getref is. Die 37-jarige Sifiso Mkhize en sy familie was in die huis toe dit om 2 uur vanmiddag deur weerlig getref is. Die beseerdes is 2 volwassenes en 'n baba. Intussen is 6 mense beseer en tientalle huise asook infrastruktuur beskadig na ewige storms Pietermaritzburg in KwaZulu-Natal getref het. Sterk wind het dakke afgewaai en bome ontwortel in die Vulundlela, Edendale en Mbali gebiede. Die rampbestuurspan van die Umsunduzi munisipaliteit takseer nog die omvang van die skade. Swaar reënneerslae en gepaardgaande weerlig en sterk wind het 'n spoor van verwoesting agtergelaat. Ntombenhle Mackenzie van KwaMaqibisa se been het seer gekry nadat 'n boom op haar familiehuis geval het. Haar 3-jarige seun en 4 ander familielede wat ook tuis was, het geringe beserings opgedoen. Sy sê een van die beseerdes sterk nog aan in die hospitaal. Ek het gesien hoe die weer verander. Dit is toe dat ek sien hoe 'n deel van die dak afwaai. Terwyl ek my seun by die huis uitgetrek het, het die huis ineengestort. Inwoners van die Aloe Ridge munisipale woonstelle moes skuiling by bure vind nadat hulle dakke afgewaai het. Ontwortelde bome en omgeslaande kragpale het ook sommige paaie versper. Die wooneenhede vir dokters by die Harry Gwala Streekshospitaal is ook verwoes. Whilst we are busy assessing, but working with other organizations, Alimdad, the SA Red Cross, Gift of the Givers, together with SASA and DSD, we are busy. Human Settlements is also on the ground assessing how many people might need to be moved or where do we need to at least provide material for people to rebuild their homes. But we are busy assessing currently. 'n Vlak 4 waarskuwing vir erge donderstorms is vir die volgende paar dae vir groot dele van die provinsie uitgereik. Nog nuus in Afrikaans volg net hierna. Bly gerus ingeskakel. Baie welkom terug.
Op die vooraand van die Amerikaanse verkiesing het die demokratiese en republikeinse kandidaate vir oulaas probeer om kiesers te lok. Meningsopnames toon dat Kamala Harris en Donald Trump effektief kop aan kop is. Leidingsopnames is uitslaa in die 7 deurslaggewende wisselstate te gelyk op om te voorspel. Trump het soos 4 jaar gelede gerugte versprei dat die verkiesingsproses korrup is. And they want to lock you up, they want to put you in jail. The ones that should be locked up are the ones that cheat on these horrible elections that we go through in our country. And I don't know what's going to happen, but for future elections, I won't be even a part of it. Harris het een van die groepe probeer oortuig waar haar demokratiese party steun verloor het die afgelope jaar, Amerikaners van Midde-Oosterse afkoms. This year has been difficult, given the scale of death and destruction in Gaza, and given the civilian casualties and displacement in Lebanon. It is devastating. And as president, I will do everything in my power to end the war in Gaza. In die 7 wisselstate Michigan, Wisconsin, Pennsylvania, North Carolina, Arizona, Georgia en Nevada is die kandidaate so te sê gelyk. Tog toon uitslae van sommige meningsopnames dat verrassende uitslae nog moontlik is. I was as shocked as just about anybody there. Our final poll before the election shows Kamala Harris winning 47 to 44 over former President Donald Trump. In 2020 het die verkiesingsuitslag eers 4 dae na stemdag bekend geword. Kenners waarsku dat dit vanjaar waarskynlik nog langer gaan neem. Een van die faktore is die groot aantal mense wat posstembriewe gebruik, wat veel langer neem om te tel as tradisionele stembriewe. In sommige state mag beamptes boonop eers na die verkiesing begin om die stemme te tel. Because of a host of reasons, the historic closeness of the election, the number of mail ballots that voters are using to cast their votes, and the different procedures that these various battleground states use to tabulate those votes after Election Day, all of those are going to contribute to what's going to be a long time before we can actually say who won this election. 78 miljoen mense het reeds gestem, wat bykans die helfte is van die aantal mense wat in 2020 gestem het. Tussen meen die ekonoom Iraj Abedian dat die uitslag van die Amerikaanse verkiesing positiewe of negatiewe ekonomiese gevolge vir Suid-Afrika kan hê. Hy sê die reuse verskille in die demokrate en die republikeine se benaderings tot globale vennootskappe, handel en beleggings beteken dat die uitslag goeie of slegte nuus vir Suid-Afrika kan wees. Abedian meen indien Kamala Harris president word, is die verwagting dat sy sal voortgaan met Joe Biden se positiewe handelsbetrekkinge met Suid-Afrika. As Donald Trump weer president word, kan dit Suid-Afrika egter sleg benadeel. President Trump comes back to office and at the same time the Congress is dominated by the Republicans, that would be the toughest conditions for South Africa, particularly with respect to the extension of AGOA. As we know, AGOA is one of South Africa's most critical trading arrangements in terms of high value-added industrial exports as well as highly paid jobs. Over 1 million jobs are at stake in pharmaceutical, petrochemical, auto industry, agriculture and a whole range of other industries. Maar selfs al wen Harris, Baartbos het steeds nie Suid-Afrika se handelssekerheid ingevolge die Amerikaanse wet op groei en geleenthede in Afrika of AGOA nie. Vice President Harris comes to office as a president, depending on who the Congress dominates, Democrats or Republicans again. She may have a far more understanding or as commonly related to as developmental understanding of South Africa. But if the Congress is dominated by the Republicans, she will have a difficulty in getting South Africa the extension that we require, and not only in terms of AGOA, but in terms of a whole range of other relationships. Intussen trap internasionale markte water, terwyl hulle wag dat die onsekerheid rondom die verkiesing verbygaan. If I just look at Kamala Harris, it's probably going to be a continuation of the Biden administration policies, whereas Trump might take us back to the tariffs and America First kind of approach, which may be inflationary in the long run. So he'll basically tax
other countries for supplying goods into America, and that would be inflation. Nou is dit wag en sien of sake op die ou trant sal voortgaan na die verkiesing en of Donald Trump terug in die saal gaan wees om links en regs presidensiële uitvaardigings te onderteken wat volgens hom Amerika weer eerste en die beste gemaak sonder inagneming van die res. Die musiekvervaardiger Quincy Jones is by sy huis in Bel Air, Kalifornië in die ouderdom van 91 oorlede. Die veelsidige musikant, komponis en vervaardiger se loopbaan het oor meer as 65 jaar gestrek. Hy het 27 Grammy-toekennings op sy kerfstok gehad. Jones het moderne popmusiek hervorm deur sy projekte saam met Michael Jackson, terwyl hy ook bekend was vir sy werk met sterre soos Frank Sinatra, Aretha Franklin en Amy Winehouse. Hy was ook 'n mede-vervaardiger van die uiters suksesvolle televisieprogram The Fresh Prince of Bel Air, waar die akteur Will Smith se loopbaan 'n reuse hupstoot gegee het. Brittanje se Prins William het aan die begin van sy 4 dae lange besoek aan Suid-Afrika jong omgewingsbewustes ontmoet en rugby met leerlinge in Kaapstad gespeel. By 'n sekondêre skool in die Ocean View Township het hy deelgeneem aan 'n rugby-afrigtingssessie van The Atlas Foundation. Die liefdadigheidsorganisasie is deur die voormalige Engelse rugbyspeler Jason Leonard gestig om jong mense weg te hou van misdaad. Die afgetrede Springbokspeler Tendai Mtawarira, oftewel The Beast, het ook aan die afrigtingssessie deelgeneem. William ontmoet môre met president Cyril Ramaphosa en gaan Woensdag aand die Earthshot prystoekenning bywoon. Die Gautengse LER vir basiese onderwys, Matumi Cheluane, sê daar heers 'n tipiese kultuur van rasisme wat by die Pretoria High School for Girls heers. Cheluane het die bevindings van 'n onafhanklike ondersoekverslag bekend gemaak. Dit volg na voorvalle van boeliegedrag by die skool. In die verslag word daar aanbeveel dat stappe gedoen word teen die skool en adjunkhoofde, die opsigter, die personeelbestuurder en die waarnemende hoof. Die ondersoek volg nadat 12 wit skooliere van rassistiese boeliegedrag aangekla is wat met 'n WhatsApp-groep verband hou. Die leerlinge is in Julie geskort, maar is na 'n interne tugverhoor vrygespreek. This is an opportunity, I can tell you, for us to resolve this. And yes, we did be able to pick up some form of distinctive racial, culture, but not necessarily implemented openly, but we could pick up. I mean, you could pick up by comments, the investigation, they are there. Die verslag deur Matlamba prokureurs het bevind dat senior bestuurslede nie ag geslaan het op rassistiese voorvalle nie. Another allegation that was put forward was that black learners in July 2024, they've also racially abused learners of other races, and this was in response of the WhatsApp group messages becoming public. There's also an allegation that white educators here at the school do not greet their fellow black educators. And when this was questioned, the response was that it is because the white educators do not know whether the black educators are cleaners or educators here at the school. Cheluane sê hy gaan toesien dat die aanbevelings geïmplementeer word en dit sal gebruik word om soortgelyke probleme by ander skole te takel. Hier is hoe die markte tans daar uitsien met die pryse van 8 uur vanaand. Dis dan al vir die maandag aflewering van die nuus in Afrikaans op S3. Ons sien weer môre aand. Totsiens.
Goeienaand en hartlik welkom. Die weervooruitsigte is as volg. Wat vandag aanbetref, versprei tot wydverspreide buie kan verwag word in dele van Mpumalanga, strek tot oor KwaZulu-Natal tot in die grootste dele van die Oos-Kaap en in dele van die Wes-Kaap. Stormsterwind kan ook verwag word langs die Wes-Kaap. Daar is ook sneeuwneerslag wat verwag kan word in die noordelike dele van die Oos-Kaap. Kom ons kyk nou na môre. Sneeuwneerslag kan nog steeds verwag word in die noordelike dele van die Oos-Kaap met versprei tot wydverspreide buie wat strek van KwaZulu-Natal tot in die dele van Oos-Kaap. Daar is ook stormsterk wind wat verwag word langs die kus. Daar is verskeie waarskuwings uitgereik deur die Afrikaanse weerdiens vir vannag. Daar kan ewige donderbuie verwag word in die westelike oostelike dele eerder van KwaZulu-Natal, strek tot in die grootste dele van die Oos-Kaap en dit gaan gepaard met swaar reën, wind as ook haal. As ons kyk na môre, die toestand is gunstig vir die ontstaan van veelbrande en dit kan verwag word in Limpopo, sentrale dele van die land Gauteng en in dele van die noordweste as ook die grootste dele van die Noord-Kaap. Ewige donderbuie kan ook verwag word in die grootste dele van KwaZulu-Natal en dit strek tot in die Oos-Kaap. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. 'n Warme dag kan verwag word, anders dit reënerig. Pretoria se maksimum daar is 32, Johannesburg se minimum is 6 met 'n maksimum 29. Dan beweeg ons na Limpopo, 'n reënerige dag kan verwag word in die grootste dele van hierdie provinsie. Dit is koel tot warm. Lephalale en Tambazini het 'n maksimum van 35. In Mpumalanga gedeeltelik bewolk met reënbuie wat verwag kan word. Dit is warm. Middelburg se maksimum daar is 27. Dan beweeg ons kus langs, onthou die waarskuwing wat uitgereik is in die noordelike dele van hierdie provinsie vir swaar reën. Die minimum daar vir Pietermaritzburg is 9 met 'n maksimum 14. In die Oos-Kaap, die sneeuwneerslag, daar is 'n waarskuwing uitgereik vir sneeuwneerslag, so dit is koud in hierdie provinsie. Graafrenet het 'n minimum van 5 met 'n maksimum van 10. Oos-London se maksimum daar is 16 grade. In die Wes-Kaap dit is gedeeltelik bewolk, andersins sonnig in die westelike dele. Vredendal het 'n maksimum van 28. In die Noord-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande. Een koud oornag in Sutherland met 'n minimum van -2 en 'n max van 16. Dan beweeg ons terug na die binneland in die Vrystaat. Verspreide buie wat verwag kan word, maar dit is warm. Sasolburg en Frankfurt het 'n maksimum van 30 grade. Kroonstad se minimum daar is 12 met 'n minimum van 28. Dan laastens in die Noordwes, verspreide buie wat verwag kan word in die noordoostelike dele van hierdie provinsie. Anders is dit warm, soos Reneke het 'n max van 27. Dit is nou al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.